Loop jy weg vir 'n kameelperd? Kom kyk even nog 'n keer om hierdie bos kan vind. Nou gaan hulle nog 'n keer. Dis nou al jou derde lap. Kom nog 'n keer. Kom my vragtig weer. Nou kom my vragtig weer. Is jy bang vir 'n kameelperd? Nee, loop nog weer om. Ek gaan vir jou fiets trap. Gaan om, gaan daai kant op. Nee, na my toe kom hier. Is jy bang vir 'n kameelperd? Wel, my 30,000 fietses, rand fietses in sy muur. Nee, is nie. Is dit nie maar die swak fiets nie? En hier staan die bliksem nog steeds. Het jy al ooit iets in jou lewe gesien? Jy weet snaaks nie. Nou nie vir my sê, hier kom hy weer nie. Hier kom hy wrachtig weer, Luik. Hier kom hy! Ja? Het jy hem nou afgehaal of is hy gebreek? Kameelperd 1, Louis 0. Hier is my maat. Hou my waterbottel soos 'n doek. Okay. Dit, my mense, is een van die snaakste goed wat ek nog gesien het. En hier kom hy wrachtig hier. Hier kom hy. Ek sal nog een keer roep. Ik denk dat een pakje is. Wow, hierdie video gaan snaaks wees.